Kom ons praat weer 'n bietjie die vee in terme van die tegnologie. Jy het nou ook 'n interessante ding. Wat gebruik julle daar? Hoe gaan julle te werk? Ja, so die stelsel wat ons begin gebruik het, is net 'n stelsel wat dis so 'n ronde tag wat in die dier se oor gesit word, en dan op daai tag kan jy nou inligting sit, weet, min of meer wanneer is die dier gebore. As jy presies weet, kan jy dit presies insit. Ja, ja, ja. Jy kan dit insit. Jy kan sê wie was die ma, wie was die pa gewees. Jy kan insit was dit een van 'n tweeling, was dit een van 'n enkeling, was dit een van 'n drieling, wat was die geboortegewig. Jy kan soveel inligting as wat jy wil daarop insit. Weet, vir ons gaan dit nie noodwendig oor die gewigte nie. Ons stop op die enkeling of tweeling, want dit is die inligting wat vir ons belangrik is, en dan hoe oud die dier is. Dis die goed wat vir ons belangrik is. En dan ook, ja, iets waarna ek wil kyk, wat ek nou aan wil begin werk. As jy kan, indien skape gesteel word, moet daar traceability wees. En as jy die DNA van jou skaap het, is dit die maklikste manier om te bewys dat daai skaap wat gesteel is joune is. Aha, want dit is dis die groot probleem, nee. Jy sien jou skaap daar, maar jy het nie die bewys. Ja.